Maar Dit is 'n Karoo sandslang. Wat? Karoo Sand. sandslang. En is hy giftig? Hy is mildly venomous, so hy maak 'n muis dood en 'n paddatjie, maar vir mense en troeteldiere maak hy niks. Okay. Nee. Shameless barbecue. En is common hier rond, né? Ja, baie. Die naam is maar net bietjie misjudging met die mense. Kry hom in Johannesburg op. Wat se slang is die? Nee, dis 'n Karoo sandslang. Nee, dan moes iemand van Oudtshoorn af kom kuier. Ja. Maar hy's net so vervuil soos hy by die geitjies die laaste 15 jaar vervuil is. Okay. Hang vas. Nee, dis okay, ek gaan vas. Maar soms- ek jou gebel het. Hy byt nie, ek beloof. Dis kom ek jou gebel het. Alhoewel 'n paar van hulle het my al gebyt. Maar ek stres mos nou nie baie oor hulle nie. En met die kleintjie wat hier is, sal daar nog wees, né? Ja, hy lyk nog jonkie, behoort nog so 20 van hulle te wees hier rond. Nee, ek grap. Kyk hoe byt hy net die kamera toe. Ja. Dis 'n interessante video. Hy sien homself in die kamera se ander kant se lens. Ja, gaan hy weer. Maar kan ons in sy bek sien. OK, nou gaan hy seker weer deur my gaatjies klim. In die ry. Hy is te klein, ja. Nou die dag gebeur. Ja. Toe voel ons net wat sê hulle nou hier oor my nek terwyl ons ry? Hier is waar. Papa, Nou kan ons kyk. trek vas hou. Ja. Hy sal hier. Ja, die Kan gaatjies jy vas. hier die gaatjies gaan? En die parel. Hier kyk, ek het my gat afgeskrik. Ek kom hier omgeloop en ek wil 'n bietjie op die bed gaan lê. Toe ek hier toe lê ek daar. Ek is Gaan skelm lê daar in die spaarkamer seker. ek is kak omgeslaap. Ja, dis 'n baie Hoe mooi is hy nou weer gewas. Ek is dan bly die slang was nou nie op 'n plaas 12 km ver op 'n grondpad nie. Die manne wat die bakkies mooi was.